Hallo julle, raai wat? Okay, breaking news. Julle onthou daai sekere storie wat ongeveer 13 jaar gelede in Griekwastad afgespeel het? Die een van die teenage boy wat sy ma, pa en sussie vermoor het. Wel, julle gaan dit nie glo nie, nê. Nee. Maar hy het aansoek gedoen vir parol en dit lyk vir my of hy moontlik volgende jaar parol sal kry. Van julle wat hierdie saak al vir lank volg, sal weet dat hierdie man wat destyds 'n tiener was, toe hierdie moorde plaasgebeur het en dit nogals oor 'n Paasnaweek. Ek dink dit was op Goeie Vrydag, okay? Sy naam mag nie bekend gemaak word nie omdat hy nog minderjarig was toe die moorde gepleeg was en hy was gefonnis, ek dink met 20 jaar tronkstraf vir elke moord plus 'n verkrachting plus defeating the ends of justice, okay? 2 dae voordat hy 18 geword het. Minister van Correctional Services, Pieter Groenewald, het aan 2 nuuskanale bevestig dat hierdie man reeds Woensdag aansoek gedoen het en dat sy portefeulje nader getrek sal word onder die oë sal gaan en dat daar 'n rasionele besluit gemaak sal word. Die minister het ook gesê daar is geen kans dat hy teen Kersfees sal uitwees nie en dat dit moontlik tot volgende jaar sal aanhou die aansoek. Die Griekwastadmoorde was een van die mees opspraakwekkende moorde in Suid-Afrika. Aanvanklik het die tienerseun wat vanjaar 29 is, die polisie om die bos gelei en gesê dat dit 'n plaasaanval was, net om 2 jaar later uit te vind hy was eintlik die een wat alles gedoen het. Nee, so much vir hy gaan met sy gat in die tronk sit vir die res van sy lewe. Wat dink julle? Dink julle dat byna 12 jaar vir 3 moorde en obviously dis 'n gesin wat uitgewis is en daar is 2 ander counts by wat verkrachting is en defeating the ends of justice. Dink julle dat byna 12 jaar in die tronk is genoeg en dink julle dat hy kan gerehabiliteer word weer terug in society? Dit was nuus in 'n nutshell met julle favourite Friskie Mariski. Like, share, comment, subscribe en al daai lekker dinge. Okay, love julle, bye.